Die reël staat, word verminder. Dus alleen of je ziet jouw reël staat het verminder, wat het al nou eindelijk gedoen, hulle het gesê dat jouw R totaal in die baan neem af. Als jouw R totaal, en het is die MK-som, hoe weet ik dat die MK-som, want ek kan sien die interne weerstand, hulle wijs van die stippelijntjie, al die goed. Kijk. Nou het ek uit ouwse wet mos hierdie vaste verwantskap, dat stroom en weerstand is omgekeerd evenredig. Dus as R afneem, sal hoofstroom toeneem. Dit beteken, al gaan een groter stroom deur die batterij, dus die batterij gaan harder werk. So ek het nou die interne volts bygesit, want ek weet as die MK-som. Jy sit net interne volts by, as jy weet as die MK-som. Dit beteken, EMK-som, dan eindig ek mos met die batterij se EMK-formule wat so is. Niemand het gekarring in die batterij nie, dit is nog sy constante EMK-lesing. Maar jy het nou net uitgewerkt dat die interne volts neem toe. Dit beteken die externe volts moet afneem om nog die selle antwoord te kry. So hulle wil weet wat doen die voltmeter, so die voltmeter neem af. Wat doen die ammeter, daar het ons gesê, die ammeter neem toe. En dan is die rechte antwoordnommer. 29ste rechte antwoord as kies is nommer B. Ok, ons het nommer 30. Ons kry een grafiek. So die eerste ding wat ons gaan doen voordat ons nou verder gaan is, ons wil gaan met die reguitlijn formule bepaal wat gaan die helling van die grafiek wees, want die vraag, jy kan sien, is onbekend, so die vraag gaan oor die helling gaan, ok? So kom ons kyk gauw, daar is nie EMK nie, want ons kom nie vanuit die X-as of die Y-as of iets nie, so hier is een gewone ohm graad 10-11 scenario. So ons het ons gewone ohm wet. Ons kan sien dat ons I-as is nou nie potentiaal verskil wat het normaal weg is, dit is nou stroomsterkte. So kom ons herrangskik gauw ohmse wet, deur I alleen te kry. So I is nou eigenlijk V gedeeld deur R. Ok? So vanuit ons reguitlijn formule, ok, kry ons dat ons I-as is ons potentiaal, ach, ons stroomsterkte. Ons het nie een plus C nie, dit is een plus 0, want ons gaan nie deur die oorsprong. Ons x-as is nou potentiaal verskil, so ek vat V, sit hom op 1. Wat bly oor, as ek V weggevat het uit ouwse wet, dit is dan 1 op R. So ons kan nou sien, dat ons helling is een omgekeerde weerstand. So nou moet ons omgekeerd gaan dink hier. Hoe steiler die helling is, hoe kleiner, hoe steiler die helling, hoe kleiner is die weerstand nou. Kan hulle gee nou net een snelkse eenheid vir die ding, hulle sê is nou kilo ohm, so dit is net vrek groot. So ons soek, hulle wil weet, wat is die helling van I? Van X. Is dit X? Ja. Hulle wil weet, wat is X se helling? Ok? So hulle geef jou dan klomp waardes daar, so hy moet nou, hoe groter die helling, of ook minder stel die helling is, hoe groter is die weerstand. Ok, want dit is die omgekeerde helling. So nou gaan soek jy net een waarde wat groter is as 1 kilo ohm, en die waarde wat ons daar sal kry is een waarde van 2.2 kilo ohm. Hoe? So die rechte afleier hier, so wat ons dan gaan kies hier in die middel, is C. Die grafiek toon die verwantskap tussen potentiaalverskil en sterkte. Hulle het nou net op jou papier PD in Engels, potential difference, so maak het net een V. En wat my dadelijk opval is die negatieve helling. So die ouwse wet, die asse is correct soos het ken, maar een negatieve helling. Een negatieve helling sê altyd interne weerstand. So ek het klaar my kop, jy het net interne weerstand as jy die EMK som het. En dis my EMK formuliekie. Ok, wat ek langs die pad myself geleer het, is die afsnitse naam, is altyd die EMK, dis nou terwyl, kyk, dink gemooi daar, as die stroom 0 is, dan het ek wel een EMK lesing van 1.4, en dit is so goed soos ek sê vir jy, dit is die oopskakelaar lesing. So daar is die oopskakelaar lesing, so ek weet die afsnit is die EMK lesing. Hy gaan nooit verander nie, hy is een vaste waarde. Hy kan nie groter en kleiner nie, hy is die vaste waarde. So ek gaan hom ook nooit uitbrei in my formule nie. Goed, so ek wil na die I is MX plus C vat, want ek net gauw kyk wat is die hellingse naam, en ek is geleer om te kyk wat is my I as se naam,
Ek het intussen besluit dis eksterne wold, want dis nie EMK nie, hy is mos die afsnit self. So die EMK, die eksterne wold, gaan ek nou die onderwerp maak en dan lyk my formule so. Waar ek nou baie duidelik weet dat die EMK is eintlik die afsnit. So ek gaan hierdie vir jou omruil dat hy op ISMX plus C, dat hy op die afsnit se plek staan. So ek het niks aan die formule verander, ek net die volgorde bietjie rondgeskuif. En intussen kom ek nou agter, hier is nou eintlik my MX en dis so nie my X as 'n naam nie, my X as 'n naam is stroom. So nou besef ek, maar nou moet ek kom uitbrei sodat ek 'n I daar kan inwerk. Ok, so hier is nou my MX, waarvan die M en die X nou ook eindelijk verkeerd omgeskryf is, so kom ons stel dit net reg, dat het mooi sin maak as ek het nou gaan meet en pas, so maak seker het reg gewerk, stem jy saam, jou Y as sy naam is eksterne wold, jou X as sy naam is stroomsterkte, jou afsnit is EMK, so wat is jou helling? Jou helling is dan interne weerstand, en die minus wat daar staan, pas my perfect, want is een negatieve helling. So dit lyk absoluut reg, so hulle wil weet, wat is die helling se naam dan? So ek sal sê die helling is interne weerstand, en hulle wil weet, wat is die EMK? So jy moet nou weer die EMK is eintlik jou Y afsnit en jy kan maar net gaan aflees, 1.4 volt, so die afleier wat daai waardes vir jou insit, is nommer D. Ok, ons het die volgende scenario, hulle gee vir ons hierdie stroombaan, hulle sê dat R1 is 2 keer R2 se waarde. Ok, so R1 is 2 keer groter as wat R1 is, en hulle gee nie vir jou waardes nie. Ok, maar weer eens, het maak net bietjie meer sin as jy 'n getal na iets toe kan bring. So as ons sê byvoorbeeld ons het 'n 9 ampere totaal, so ons het 'n totale stroomsterkte, dat I1, dit is nou die boonste tak se ampere waarde, en dan I2 daaronder. So hulle is 'n verhouding 1:2. Ok, so R1 is 2 keer groter as R1 is, en ons weet vanuit Ohm's wet dat I totaal is omgekeerd evenredig aan R. So dit gaan vir jou sê dat uit 'n verhouding van 9 ampere moet die boonste tak, R1, moet dan minder, kom ons sê, dit gaan 'n 3 ampere waarde wees. So, in 'n verhouding 1:2 gaan hierdie dan 6 ampere wees, maar onthou 'n omgekeerde verhouding. So, hoe groter daai ene is, hoe kleiner is die ampere waarde of die stroomsterkte. Hoe kleiner hy is, hoe groter is dit. Ons het 'n tolhek scenario gehad in die klas, ok? En dan gee hulle vir jou weer 'n paar uitvangplekke. As jy vinnig daardeur gaan kyk, gaan dit nie sin maak nie. So kom ons gaan gou hierdeur. Hulle sê kom ons sê, dis I1, dis na die boonste tak se goeders, is gelyk aan 'n derde I totaal. Dit weet ons. Okay, is 'n derde van wat die I totaal was, en dat I2 is dan eintlik 2/3 van dit wat die I totaal was, en dit het ons nou ook hier gesien, ok? So ons kan nie sê dat, jy sal sien al jou afleiers is gelyk ons, dis nie verhoudings nie, ok? So jy moet seker maak, as iets nie in 'n verhouding is nie, maar hulle gee dit vir jou as dit is gelyk aan, dat jou wiskundige moet sin maak, ok? Want jy kan nie nou gaan sê dat I1, kom ons begin nou, ons kan nie sê dat I1 is gelyk aan I2 nie. Dis nie waar nie, want I1 is 'n derde kleiner as wat I2 is, ok? Of eintlik 'n helfte, nie 'n derde, nie 'n halfte. Want hy het 'n 3 ampere waarde, en ons kan nie sê dat 3 ampere is gelyk aan 6 ampere nie. Dit maak nie eers sin nie. So hoe kry ons dat I1 is gelyk aan I2 wiskundig? Ons moet links, as ons 'n 3 ampere het, moet ons, om dit 6 te kry, moet ons dit gaan maal met 2. Dan is 6 ampere gelyk aan 6 ampere. Maar dan gaan het verander dat ons sê dat 2 keer dit wat I1 gehad het, 2 keer dit wat bo die boonste tak gaan, is gelyk aan dit wat in die onderste tak is by I2. So dit maak sin, daar was ongelukkig net nie so afleier. So hoe gaan ons naar die wiskunde weer verder vat? Ja, ok, so daar was nou nie die spesifieke nie. Kom, ons gaan verander om net, laat ons hom vereenvoudig. So,
wat is die ander wiskunde? Kom, ons maak die 6 ampere dieselfde as wat die 3 ampere is. Ons maak daai, so dan gaan ons kry, of dat I1 is gelijk aan ons die helfte van wat I2 is. So die rechte afleier met, kom ons kleur dit in groen, met hier die afleier, gaan ons sê dat die rechte afleier is A, waar I1 is gelijk aan die helfte van wat I2 is. Bietjie moeilik, sterkte. Ek gaan vir jou die vraag lees en dan eindelijk, jy kyk net na al die goed wat hulle donkerder druk en dan soek jy een formule wat pas by al die goed wat hulle sê. Hulle sê, indien nou constante elektrische stroom I en een resistor vir een sekere tyd T, is die energie oorgedra in die resistor gelijk aan W. Die experiment word een aantal keer herhaal vir verskillende strome terwyl die weerstand van die resistor in die tyd constant gehou word. Wat een van die volgende grafieke is die beste voorstelling. So gee gou vir my formule met, hulle sê weerstand bly constant. So hulle het iets genoem van weerstand ook. So is daar formule met al daai in, en daar is een, hy lyk so. Daar is ons nou baie van hierdie hitte formules op die inligtingsblad. So al die goed wat hulle hier beskryf het, het my hier naartoe gebring. En as ek nou kyk na wat hulle vergelyk het, is dit 'n W en 'n I. So as ek nou vir myself gou gesê, hulle het vir my gesê die weerstand bly constant en die tyd bly constant, so ek kan dit wat oorbly in verwantskap sien. So dis direk eweredig. En dan gaan baie kinders my sê, want wat 'n grafiek pas by daai stelling, dan gaan baie kinders sê hierdie een. Ja, maar dis nie dit nie. Dis nie dit nie. Hulle soek die woord I. Want hier staan I, daar staan I kwadraat. Hengse verskil. So wat jy moet, wat ons jou al geleer het, ons begin het met grafiek I is MX plus C, het ons jou geleer, dat sou jy 'n grafiek vorm soos hierdie kry, beteken dit vir ons niks, want ons kan nie sy helling uitwerk nie, ons wil uiteindelik 'n reguit lyn maak, dan kan mens so parabool 'n reguit lyn maak, jy moet net jou x-as gaan kwadreer. Met ander woorde, volgens my dan, beteken daai grafiek en hierdie grafiek precies dieselfde, en daarom is hierdie die regte antwoord.